Iemand het een keer gespot en gesê, ek raak bekommerd as ek niks het om oor te bekommer nie, want ek weet ek gaan binnekort weer iets hê om oor te bekommer. Ons lewe in 'n geslag van bekommerdes. Vir baie het bekommernis 'n soort verslawing geword. Hulle kan nie 'n dag sonder hulle daaglikse dosis nie. Maar Jesus het aan sy volgelinge 'n duidelike opdrag gegee. Moenie julle kwel nie en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie? Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig. God se sorg is so diep dat hy ons behoeftes sy verantwoordelikheid gemaak het en ons nooi om hom te vertrou. Dit is onwaarskynlik dat iemand getrou tiendes en beloftegawes sal teruggee sonder om eers te glo dat God in staat is, selfs tot die punt om wonderwerke te doen indien nodig, om sy kinders te onderhou. En die Bybel verseker ons dat hy dit doen. Om op God se voorsiening te vertrou is nie goedgelowigheid nie. Dit is 'n ingeligte besluit, gegrond op sy woord. Daardie besluit bring vrede en rus in plaas van bekommernis. Elke keer wat ons ons tiendes en belofteoffergawes teruggee, verklaar ons deur hierdie daad: ja, ek glo daar is 'n God in die hemel, dat hy wonderwerke kan doen en dat hy vir my omgee. Wil jy daardie rus binnegaan? Jou hemelse Vader nooi jou om hom te vertrou en selfs om op die proef te stel. Nou, terwyl ons ons tiendes en belofteoffergawes teruggee, laat ons ons eie begeertes laaste stel en God eerste.